Welkom terug en welkom in die Groot Kombuis saam met chef Karen Blanché. Goeiemôre. Goeiemôre, Gande. Goed en self. Been a while. Ek weet dit is so lekker weer terug in die kombuis te hê en ek sien 'n klomp bakkies. Ja. So ek kan nie wag om te hoor wat is wat ons vandag maak nie. Ons hou ons van ons ou al ons bakkies, al ons goedjies klaar ge uitgesit en reg sodat dit lyk dat dit baie maklik lyk. So, dat het baie vinniger lyk as wat het eindelijk is. Maar hierdie is eindelijk een baie eenvoudige recept wat ons gaan doen vandag. Ons gaan skirtsteak maak. So, ek weet nie of julle al daarvan gehoor het nie. Man, ek is seker die kyker by die huis het, maar ek weet ons niks van niks. So, ek het nog nie daarvan gehoor nie. Skirtsteak. Ja. So, okay. As ons, kom ek wys gaan vir julle die steak. So, ons doen al een bietjie geseel, gelukkig. En as jy kyk na hoe hy aan mekaar gesit het, jy gaan sien, kyk daai lyntjies daar. Ja. So al ding wat jy moet doen om te onthou is dat ons gaan om teen daai lyne sny. Okay. So jy dan nie lang stukkies vleis in jou tande vas sit nie, maar dit is 'n redelike lekker sagte vleis. Ja. Jy kan om tenderize. Bietjie sagter maak met bietjie nie bakpoeier nie, baking soda. Allerhande maniertjies, maar dit is baie hy's effe goedkoper as jou sirloin en al daai ander goedjies. So met vandag se lewe gaan ons bietjie ons gaan bietjie se budget oukie. Maar is dit nou 'n algemene reël dat jy teen die lyntjies sny as dit kom by steak? Teen die grein noem ons dit. Sorry, ek het gesê lyntjies. Teen die grein? Ja, soos teen die grein, ja. So dat jou eetervaring bietjie makliker is, gaan ons teen die grein sny. Okay. So ja, ons kan vinnig deur die bestanddele gaan. Asseblief. So, ons gaan bietjie van 'n Korean Asiese aanloop vat op hierdie ouetjie vandag. Ja. So, ons het ons eie. Ek gaan jou sommer help. Hier ons pan, ja. So, wat is in die pan? So, bietjie olie. Ja. En dan gaan ons bietjie eie insit en dit gaan die eenvoudige begin wees van ons sousie. So ons toe gaan 'n lemoen sous begin. En wat ons gaan insit, ons gaan sesamiesade doen, ons gaan spriet eie doen, 'n bietjie chili, bietjie neute en dan het ons 'n bietjie mielieblom om hom net die sousie bietjie te verdik. Jy is besig met ons heuning daarsel. Natuurlik bietjie garlic en dan ons lemoenstukkies so bietjie 'n bietjie kleur. O. En daar sy. En dan natuurlik sojasaus om dan net by daai tema in te val van die oos. Okay, ek weet dit. En 'n klein bietjie sinamon, maar ja. Eerder as om sinamonpoeier te gebruik, gaan ons die stokkie inkorporeer sodat net daai geur deurkom met ter tyd soos wat ons sous maak. Dit is mos nou reg een van die lekkerste geure vir my, is 'n stukkie sinamon. Oh, ja, dit is so skerp. Dit is so skerp. Dit maak nie saak hoe jy dit gebruik nie, dit is of hoe dit vir my altyd voel. Ja. So smaak is mal daaroor. Okay, so hoe lank braai is nou daai eie? Ons gaan hierdie elke so 2-3 minute doen, net totdat dit deurskynend en sag is. Wat se eie gebruik? Jy kan enige eie gebruik. So ek het leeks gebruik. Jy kan gewone wit eie ook gebruik. Ek hou van leeks. Dit is my amper as jy hom lekker lank genoeg braai, dit is amper asof dit soos beenmerg raak. Dit is so ja, kan so lekker sag wees en regtig 'n pragtige ding om te gebruik. So ons gaan die onderkante van ons spriet eie ook bysit. Ja. Ek sit hulle 'n bietjie later in want ek wil hê wil nie hulle moet so vreeslik sag word nie. Right, ons gaan ons garlic poeiertjies insit. Jy kan gewone garlic ook gebruik. Okay, so hoef nie. Ja, jy hoef nie die poeier te gebruik nie. Maar wat ek hou van hom is ons het dan nie daai tekstuur nie. En daai geur gaan dwars deur en as hy lekker braai dan dit kom net pragtig deur. En jammer is dan nie pap nie. Ek sien dan met nasionale papdag. Ek weet, ja. Ons vat dit nou voor die breek het ons begin hierso met 'n pan met 'n sousie met 'n ei met 'n spriet ei. Ja. Wat het intussen nou nog anders hier ingegaan? Reg, so ons het ons sinamon hier ingehaat en hoe ruik dit in die ateljee? Hy bring net daai bietjie van 'n homie winterige reukie in, so hy het dan lekker in ons sous ingetrek en ons gaan hom uithaal. Ons het bietjie chili vlokkies ook hier ingesit. O, en ons het ook gemmer, ag, garlic, nie gemmer. Garlic daar, nie gemmer. En natuurlik het ons lemoensap bietjie heuning, so jy kan sien hoe die sous nou 'n bietjie verdik het as gevolg van die heuning en natuurlik het ons ons soja ingesit. Ons gaan die sous net so effe nou bietjie verdik met bietjie mielieblom en dit gebeur gewoonlik lekker vinnig. So, dit gaan pas die sous nog vinniger dikker word. Ja, laat hy dik word. So terwyl hierdie gebeur, wil ek net vir 'n oomblik gesels oor die vleisie. So ons het nou gepraat oor hoe jy hom teen die grein moet sny. So hierdie snytjie het ek saam met die grein gesny. As jy sien daai lang werpige net om my ou wat jy kry. En as jy hom teen die grein sny baie korter, sien jy?
baie makliker om dan te eet. So ons het hom so reg gemaak want hy gaan nou in die saus in. So ons gaan daar's 'n rede. Hy gaan nog eers 'n rukkie in. Hy gaan 'n bietjie tyd kry. Okay. So ons gaan hom in ons saus insit en natuurlik is hy lekker dun gesny, so daai bietjie hitte gaan nou om tot op daai plek bring waar ons hom wil hê. Natuurlik as dit is hoe jy hom verkies, kan jy hom so eet. Julle ek smelt omtrent weg. Nie net om dit lekker lyk nie, maar om dit so lyk ook hier binne. Ek het dit voor dit lyk nou begin ons gesels. So ons gaan dit afsit en ek meen ja, daai mini blom is nou klaar, mooi gaar, lekker hitte. Dit was so 'n halwe teelepeltjie met so 2 eetlepels. Ek het sommer lemoensap gebruik, jy kan water gebruik. Maar al die verskillende goeders wat jy nou bysit. Hoe lank het jy dit nou gekook om en by vir mense wat nou wil weet? So dit was ek dink 8 minute. Okay, ons het dit in die tyd wat ons die ander segmente gedoen het, ja. Het dit stadig geprit en nou is basies gaar. Ons gaan ons lemoenskyfies insit ook. Yeah. Natuurlik kan jy dit ook braai, maar dit gee 'n bietjie varsheid weer terug aan die dis, want hy is redelik, dis al lekker soet sout en soos jy sien het ek die laaste spriet eie ingesit ook vir 'n bietjie tekstuur. Want ons het net nou van die spriet eie ingesit wat natuurlik die langer gebraai het. So nou sit ons nog by wat dan 'n bietjie meer crunchy is as dan jy kan presies. So dit is dan kry jy al daai tekstuur, jy kry al die sag, jy kry die crunchy, dis jy sê jy kry die sout saam met die soet, dis regtig 'n kombinasie. En van 'n bietjie soutreigels gaan so klein so 'n teelepeltjie soja net weer byvoeg en natuurlik op hierdie stadium gaan jy net met broe. Is dit sout genoeg? Wil jy 'n bietjie peper bysit? Soos wat jy daarvan hou. Soos wat jy daarvan hou. Maar hier is my baie lekker wegneem ete. Ek het onlangs op die konsep afgekom van 'n bestanddeel alleenlik huis. So in Engels hulle 'n ingredient only household. Wat my baie oulik is, meen dat in jou huis wil jy eintlik wegbeweeg van om jou pre-cooked meals en goedjies te hê. As jy lus is vir 'n wegneem ete, daar sê dit gee die gaan dieselfde gee of satisfaksie gee daai lekker stoute bietjie suiker etetjie en so, maar jy kan beheer wat jy hierso insit. En dis wat my lekker is, want as jy gaan partykeer na 'n plekkie toe gaan, jy sit met 'n boksie, jy weet nie alles wat daarin gaan nie. So hierdie is 'n lekker vir my, lekker Vrydag aand stoute soet suur. Ons praat te baie soos oor processed foods en dat dit nie goed is eintlik vir mense nie. En dit is, mense sê half ag, wil nie eet nie, ek sê ag, kos maak nie, ek sê dis iets moeilik of wat lank vat nie. En hier het jy nou die sous soms in 10 minute gemaak. Die vleis, hoe lank het jy wat? 4-5 minute. So 2 minute per kant. Ja. En ek het hom laat rus. Dis wat baie belangrik is. Ek het my vleis laat rus nadat ek hom geseël het. En dat daai gaarmaakproses hou eintlik aan terwyl jou vleis rus. Dis iets wat baie belangrik is om te onthou. En natuurlik toe aan die sous ingaan, toe word hy nog 'n bietjie gaarder. So ons gaan hom net klaarmaak met 'n bietjie wit sesamiesade, maar nou lyk dit so effe bleek, so 'n bietjie swart ook op. Julle, so hierdie is my perfekte Vrydag aand vir al 'n somer lekker etetjie. Hierdie is baie beter as 'n wegneem ete. So aan, wat dink jy van hierdie? Ek dink dit is perfekte date night kos. Wat jy met 'n bietjie noodles kan maak, stokkies, rooiwyn, blablabla, bla. Pinot noir, né? Nee, sal lekker daarmee saam gaan. Hmm? Ja, natuurlik. Die twee van ons. Ja, ons dink jy self aan hierdie. Maar dit is dan is jy die hele tyd besig in die kombuis om te kook of wat ook al nie. Ek kook nogals vinnig. Dit is iets wat jy kan maak. Ook ek dink ook by myself, hierdie is die tipe iets wat ek amper wil sê dat as jy kinders het en jy wil jou kinders blootstel selfs om te gaan kook en leer. Hierdie is 'n resep wat hulle eintlik saam met jou in die kombuis kan doen. Absoluut, maar teen die tyd wat ons eet vir die date night moet ons slaap. Okay, ek hoor jou. Dan het hulle klaar geleer. Je moet niet te veel leren. Ik hou ervan.